Op jou sosiale media aangekondig dat jy gekies is om Suid-Afrika te verteenwoordig by die Academic Achievers UK Tour 2026. Wat 'n eer is dit. Eerstens, baie geluk met dit. Tweedens, hoe voel jy daaroor? Ek is incredibly nervous. Ek het nog nooit gevlieg in my hele lewe nie. En ek dink dit gaan my eerste vlug wees en die vlug is 10 ure. So ek is nog op skool en my punte lyk alright. So ek is gekies daar uit 300 000 kinders in die land wat geoorweeg word, is ek een van die 1000 wat gekies was. Ek kon kies tussen Dubai, UK, the USA en Australië en my hart lê nog altyd in die UK en ek wil nog altyd UK toe gegaan het. By Taylor Swift liedjie, "You know I love London." Yes. Ek wil graag my drome daar gaan uitleef. So ons gaan Skotland toer en ons gaan af Londen toer. Ons gaan kastele besoek en die Madame Tussauds Museum met die wax figures en so. Ek is ongelooflik excited, maar nervous. Ek meen, dis 'n vreemde land. Ek was nog nooit daar nie. Ek het my paspoort gedoen, ek het my visa gaan doen. Dis incredible, maar ja. Yes, ons sien uit om al die foto's te sien as jy daai kant is. Ons sien uit om hierdie reis deur jou te leef. Baie dankie.